the right one. I'm the middle one. You open it. Nou step na jou maat toe en terug. Draai met hy voet so bietjie uit as jy na jou maat toe en terug. Nou gaan jy na my toe en vorentoe. Gewig oor aan been, groot tree. En jy gaan nog oor aan knie sit en terug na my toe en vorentoe. Nog een het. Jy dis net wat jy wou sê. Ja, maar dit is hy. Kijk hoe mooi. En nou enkel keer. Ja. Maar er moet op aan die strak, nee? Die strak is zelfs niet. Prijs die heren.